Welkom by vandag se nuusbulletin. In hierdie bulletin die DA dien 'n PAIA-aansoek in sodat Panyaza Lesufi verslae oor forensiese ondersoeke openbaar maak en onderwysvakbond vra dat onderwystekort dadelik aandag geniet. Die DA in Gauteng het 'n PAIA-aansoek gebring om die premier van die provinsie Panyaza Lesufi te dwing om 177 forensiese ondersoekverslae openbaar te maak. Die forensiese ondersoeke is die afgelope 8 jaar van stapel gestuur om onder meer vas te stel of daar korrupsie en bedrog gepleeg is in die provinsiale regering. Die DA beweer dat Lesufi die uitslae van die verslae geheim hou omdat prominente ANC-figure daarin uitgewys word. Die party sê inwoners van die provinsie het 'n reg om te weet wat in die verslae staan en dat Lesufi dit nie langer kan wegsteek nie. Die SOE het rolspelers by die Tabo Mbeki stichting bedank vir die skrywe wat hulle aan die onderwysdepartement in Gauteng gestuur het oor hulle hantering van die verskeie beweringe van rasisme by die Pretoria High School for Girls en die ondersoeke wat daaruit spruit. Dit kom nadat die hoof en adjunkhoof van die skool onlangs geskors is nadat die departement aangevoer het dat hulle glo nie klagtes oor rasisme reg hanteer het nie. Die Tabo Mbeki stichting het 'n verslag saamgestel nadat hulle die aangeleentheid ondersoek het. Die uitvoerende hoof van die SOE, Paul Sauer, meen die departement het beide die hoof en haar adjunk in 'n swak lig gestel. Die SOE sê hy stem saam met die stichting dat die hoof se skorsing opgeskort moet word. Die onderwysvakbond Naptousa het die minister van basiese onderwys Sifiwe Gwagube versoek om die land se onderwystekort dringend te pak. Die oproep volg te midde van toenemende kommer oor die impak van begrotingsbesnoeiings op provinsiale onderwysdepartemente en ander afdelings in die sektor. Die president van Naptousa, Basil Manuel, sê die voorgeskrewe onderwyser tot leerling verhouding is tussen 1:32 en 1:36. Met 'n bykomende 600,000 leerlinge wat die skoolstelsel in Gauteng elke jaar betree, groei die verhouding egter voortdurend. En spanning het vandag weer hoog geloop in Sharpeville na inwoners winkels geplunder het wat aan buitelanders behoort. Gemeenskapslede het al vroeër die week begin om die winkels te stroop en het gister ook 'n winkeleienaar doodgeskiet. Die polisie het nog niemand in hegtenis geneem in verband met die moord nie. Gemeenskapslede het die produkte van die winkels verbrand. Hulle is ongelukkig oor die hoeveelheid winkels in die gebied wat deur buitelanders besit word. Dit dan die einde van vandag se nuusbulletin. Baie dankie dat jy ingeskakel het. Onthou ons is môre weer terug met nog vars nuus. Jy kan ook ons altyd gaan volg op sosiale media om op hoogte te bly oor die jongste nuusgebeure. Van my kant af, totsiens.